Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap. As ons nog ontmoet het nie, ek is Gerard en dis vir my 'n groot voorreg om vandag saam met jou te kuier terwyl ons aangaan met ons reeks Wanneer Liefde Werk. Maar net voordat ons verder gesels daaroor, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie versekering wat ons kan hê van u liefde. Dat u u liefde aan ons bewys het deurdat Christus sy lewe gegee het terwyl ons nog sondaars was. En dat die liefde van God nou in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat u aan ons gegee het. Dankie vir u liefde. En dankie dat u liefde 'n krag is wat in ons lewens werk. Ons stel onsself nou wyd oop. Ons kom gee ons harte opnuut vir u. En ons kom bid, Here, werk verder in ons lewens deur die krag van u liefde. Ons bid dit in die naam van Jesus en tot eer van die naam van Jesus. Amen. So ons tema vir die hele kwartaal is wanneer liefde werk. En kom ons herinner mekaar net weer daaraan, want dit is so wonderlik. Die liefde van God wat ons leer ken in Jesus, die feit dat God mens geword het, 'n naam gekry het, Jesus, 'n gesig gekry het. Die feit dat ons nou God se liefde in Jesus kan leer ken, word ook 'n vennootskap van die Gees. Dis mos hoe Paulus hierdie 2 Korintiërsbriewe eindig, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle. Is dit nie, vriende, 'n geweldige, ek wil amper sê 'n oorrompelende, maar in 'n goeie manier, gedagte dat ek en jy deur God in 'n vennootskap met sy Gees gestel is. 'n Vennootskap, 'n partnership, 'n medewerking, 'n deelname. En dis nie iets wat ek en jy bereik nie. Kom ons herinner mekaar weer hieraan. Ons het dit nie verdien nie. Aan die begin van die 2 Korintiërsbriewe, 1 Korintiërs 1 vers 9, en ek lees uit 'n Engelse vertaling uit, stel Paulus dit so: God is faithful, and it is through God that you have been called into the fellowship of his Son, Messiah Jesus, our Lord. Fellowship, ons vertalings vertaal dit met fellowship, met gemeenskap. Die woordjie, die Griekse woordjie, een van ons bekende woorde nou al, koinonia, partnership, deelname, participation. God is getrou. Dis deur God se getrouheid, dis deur wat God in Christus kom doen het, wat ek en jy nou in 'n vennootskap staan. The koinonia of Christ Jesus. En ons onthou mos, die oomblik as ons hoor Christus, dan weet ons Jesus is die gesalfde koning, the fellowship of the King. Dis die vennootskap waarin ek en jy staan. En in hierdie kwartaal kyk ons mos nou, hoe lyk daai vennootskap wanneer liefde werk, die liefde van God wat ons in die genade van die Here Jesus ken, wat nou die partnership, koinonia van die Gees is. Hoe lyk dit in verskillende aspekte in ons lewens? Ons het gekyk na verhoudinge en in hierdie paar weke kyk ons na wanneer liefde werk in ons finansies. En ek wil dit graag so duidelik as wat ek kan probeer stel. Hierdie is nie 'n reeks wat ons preek omdat die gemeente iets van jou wil hê nie. Ons is in elk geval die partnership. Daar's nie 'n gemeente en hier's ek nie. Dis ons. Ons is in die vennootskap van die Gees. En hierdie getroue God wie se liefde ons leer ken in Christus, wil nie iets van ons as sy gemeente hê nie. Hy wil iets vir ons hê en vir die wêreld. En daarom roep hy ons en gaan hy in 'n vennootskap in met ons, ook wat ons finansies betref. Ons kuier die afgelope paar weke uit twee hoofstukke in die tweede brief wat Paulus skryf. Ons noem dit nou, of ons noem dit 2 Korintiërs. Die brief wat Paulus skryf vir die Korinte gemeente, en twee hele hoofstukke wy hy aan finansies. En ek wil jou tog uitnooi, as jy tot hier toe die reeks gemis het, om terug te gaan en die eerste twee boodskappe in die reeks te gaan luister. In die eerste boodskap het ons gehoor dat hierdie hele fondsinsamelingsprojek waarvan Paulus praat in 1 Korintiërs 16 en dan weer 2 Korintiërs 8 en 9, word beskryf deur Paulus as 'n werk van God se genade. Paulus gebruik nie die woordjie geld as hy oor die fondsingsprojek praat nie. Hy gebruik die woordjie genade, en sy oproep aan die Korintiërs gemeente is in soveel aspekte: Het julle al oorvloedig deel aan God se genade. 2 Korintiërs 8 vers 7: Soos julle nou van alles oorvloed het, geloof en welsprekendheid en kennis en alle ywer en die liefde wat deur ons toedoen onder julle is, dis seker nou 1 Korintiërs 13 het begin werk, sorg dat julle ook in hierdie genadewerk oorvloedig is. As julle al soveel van God se genade ken, hoekom uitmis op hierdie wonderlike aspek van sy genade? Sy genade wat in vennootskap met ons gaan, ook as dit kom by ons finansies. Verlede week het ons gesels oor die hart. Oor en oor as Paulus praat oor hierdie fondsinsameling projek, ek sit hy die klem op die feit dat dit 'n vrywillige finansiële offergawe is. Dis mense wat hulle self en hulle finansies vrywillig gee. 2 Korintiërs 9 vers 5: Daarom het ek dit noodsaaklik geag om die broers aan te spoor om vooruit na julle te gaan en die dankoffer wat julle vroeër beloof het in orde te kry, sodat dit gereed sal wees as 'n werklike dankoffer en nie as iets wat afgedwing is nie. As iets afgedwing word, kom dit nie uit die hart uit nie, want dit is nie vrywillig nie. En ons het verlede week hieroor gesels. God is nie agter ons geld aan nie, hy het nie ons geld nodig nie. Hy's agter ons harte aan. Jesus het gesê, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. En ek en jy word opgeroep om deur ons finansiële vennootskap met God so te gee dat ons harte al hoe meer gevorm word deur sy vrygewige liefde. Dis so treffend hoe Paulus die arm gemeentes daar in Macedonië beskryf wat deelgeneem het aan hierdie projek. Hy sê hulle het hulle self eers aan God gegee. Ons harte, die kern van ons menswees, eers aan God gee en dan het hulle hulle self gegee vir Paulus en vir die projek. Dis 'n hartsaak wanneer dit kom by gee. Vandag gaan ons praat oor nog 'n baie belangrike aspek, iets wat baie duidelik uitstaan in hierdie fondsinsamelingsprojek van Paulus, iets wat my en jou gaan help om 'n lewe te lewe in vennootskap met die Heilige Gees wanneer liefde werk, ook in ons finansies. En ek wil saam met jou lees waar die fondsinsamelingsprojek eintlik die eerste keer genoem word in die Korintiërsbriewe, en dis in 1 Korintiërs 16. Ons lees van vers 1 af tot vers 9. Wat die insameling vir die heiliges betref, die reëling wat ek in die gemeentes van Galasië getref het. Met ander woorde, was nog 'n provinsie, né, wat deelgeneem het aan die fondsinsameling, die gemeente in daai provinsie van Galasië, nie net die Korinte en Agaia en die mense, die gemeentes in Macedonië nie. Maar Paulus het 'n reëling getref met hulle wat hy nou ook met die Korintiërs tref. Moet julle ook so uitvoer. Elkeen van julle afsonderlik moet op die eerste dag van die week 'n bedrag op sy sit en volgens sy verdienste spaar, sodat die insameling nie eers plaasvind wanneer ek kom nie. Wanneer ek opdaag, sal ek wie julle ook al goedkeur met aanbevelingsbriewe stuur om julle gawes na Jerusalem te neem. Indien dit die moeite werd is dat ek ook gaan, kan hulle my vergesel. Ek sal na julle kom as ek deur Macedonië gereis het, want ek gaan deur Macedonië reis. Dis mos nou waar die arm gemeentes is waarvan Paulus in 2 Korintiërs skryf. Moontlik sal ek 'n tyd by julle oorbly of selfs oorwinter, sodat julle my kan voorthelp waarin ek ook al mag gaan. Want ek wil nie nou net in die verbygaan julle sien nie. Ek hoop immers om 'n tyd lank by julle te bly, indien die Here dit toelaat. Ek sal egter tot Pinkster in Efese bly, want 'n deur het groot en kragtig vir my oopgegaan, hoewel daar baie teenstanders is. Dis vir my altyd interessant hoe Paulus teenstand gesien het. Ons dink teenstand, o, waar het ek verkeerd gegaan? Waar is daar fout? Waar het ek 'n deur oopgemaak? Al daai goeters. Paulus, nee, hy dink heel anders. Teenstand is deel van wat gebeur as die Here 'n deur oopmaak. So hy het hierdie projek al lankal aan die gang gesit en dan ongeveer 'n jaar later. Die projek het mos nou stil gestaan as gevolg van die gemeente wat eintlik Paulus se leierskap verwerp het. Nou lyk dit of die verhouding begin herstel. 'n Jaar later of langer skryf Paulus weer oor dieselfde projek in 2 Korintiërs en 8 en 9 en ons lees net vers 10 en 11 van hoofstuk 8. En ek gee my mening hieroor, want dit strek julle tot voordeel. Julle wat reeds 'n jaar gelede begin het om dit nie net te doen nie, maar dit ook te wil doen. Voltooi dan nou ook die taak, sodat net soos julle bereidwillig was om dit te wil doen, julle ook bereidwillig sal wees om dit te voltooi uit wat julle het. Want as daar bereidwilligheid is, is dit aanneemlik volgens wat 'n mens het, nie volgens wat jy nie het nie. So Paulus stel nou weer die draadjies op van hierdie projek en hy moedig hulle aan om nie net te wil nie, maar om die projek te voltooi. En wat my opval in die eerste skrifgedeelte en in hierdie tweede skrifgedeelte, is die beplanning wat dit geverg het. Oral is daar beplanning. Ek wil dink gou-gou so 'n bietjie. Hy sê elkeen moet op sy eie 'n bedrag op sy sit. As hy in 2 Korintiërs 9 hier hoor skryf, dan sê hy elkeen moet gee wat hy in sy hart voorgenem het. So daar was 'n besluit. Jy moes gaan dink en jy moes besluit. Op die eerste dag van die week moes jy 'n bedrag eenkant sit en dit spaar sodat dit kon gaan vir hierdie dankoffer. Dink gou so 'n bietjie saam. Meeste van die mense het 10 10 1 daaglikse lone gekry. So die eerste dag van 'n nuwe week kyk jy nie in die eerste plek oor, okay, hoe gaan ek hierdie week, how am I going to make ends meet nie. Nee, in die eerste ding wat ek doen op die eerste dag is ek sit 'n bedrag uit. So ek moes natuurlik die hele vorige week aan die dag gedink het. Wat gaan ek bespaar? Dis 'n dink en 'n beplan. Dink aan al die beplanning wat ingegaan het met die vervoerreëlings, né? Ek bedoel, hulle moes nou daai som geld wat die Korinte gemeente en die Macedonië gemeente en die Galasiërs gemeentes, hulle moes dit omskakel in sekere muntstukke of talente wat hulle moes vasbind om mense se lywe. Mense moes hulle self bereidwillig verklaar. Daar moes aanbevelingsbriewe geskryf word vir hierdie mense sodat niemand iemand kan blameer nie. Jy weet mos, as dit kom by geld, dis 'n sensitiewe ding. En Paulus skryf nogal, hy sê as hy oor hierdie aangeleenthede skryf, ook 2 Korintiërs 8 sê hy, want ons is bedag op wat reg is, nie net voor die Here nie, maar ook voor mense. Bedag, deurdink. Ons het dinge deurdink. Hierdie is goed voor die Here en dit gaan goed wees voor mense as ons hierdie ding so doen. Deeglike beplanning en die uitvoering van daai planne. Sien dit selfs in Paulus se reisplanne. Natuurlik werk planne nie altyd uit soos wat 'n mens hoop nie. Dit lees ons ook van in 2 Korintiërs. Paulus het sy planne bietjie uitgestel omdat die verhouding tussen hom en die gemeente nie lekker was nie van hulle kant af. Dinge werk nie altyd uit nie. Maar jy moet beplan. En vriende, dit is vir my so anders as ek dink aan hoe ons baie keer dink oor gee. Vir meeste mense klink dit vir my, en ek sien dit baie keer in my eie lewe, is gee iets spontaan in die oomblik. Baie keer as iemand vra, baie keer emosioneel. Nie beplan nie. In die oomblik. Baie keer is dit uit wat ek oor het. Sorry, ek kan nie nou help nie, want ek het niks oor nie. Nie beplan nie. Baie keer is dit nie 'n manier van lewe nie, want dit het nog nie oorgegaan in iets wat ek beplan en bestuur nie. Om te gee. 'n Plan om te gee en 'n hou by daai plan. Dit laat my sommer 'n bietjie dink ook aan ander vooropgestelde idees wat ek baie keer hoor as ek hoor hoe mense praat oor gee. Ek hoor baie keer, ja, dis mense wat oorvloed het wat kan gee. Dis die ryk mense wat kan gee. Nou kom ek sê dit sommer vir jou reguit, my ondervinding is presies wat Paulus hier skryf. Dis baie keer die mense wat amper nie eers iets het nie, wat oorvloedig is in wat hulle gee. En baie keer is dit ook 'n blokkade in mense se koppe. Ja, maar ek het nie baie nie, so wat ek het om te gee is baie min en die bietjie gaan nie 'n verskil maak nie. En ek dink dis waar ons verkeerd dink. Onthou, as ons gee, is dit 'n vennootskap met God. God kan met 'n bietjie baie doen. Ons het baie sulke stories. Dit is baie interessant, né, nee, hoe Markus skryf dat Jesus op 'n stadium, Markus 12 vers 41 tot 44, dat Jesus gekyk het wat mense in die skatkis gooi daar by die tempel. Dit bly vir my vreemd dat Jesus daarin belangstel. Selfde Jesus wat met ons praat oor waar ons skatte is, sal ons harte wees. En dan kom 'n arm vroutjie wat 'n penning ingooi. Nou kan jy sien wat ek hier hou. Ek hou niks nie. Maar dit is amper hoe dit sou lyk wat sy gegee het. Jy sal dit amper nie eens gesien het nie. En Jesus sien en hy sê sy het die meeste gegee van almal. Soos vooropgestelde idees, en baie keer dink ek van daai vooropgestelde idees en van die maniere wat ons dink oor gee, keer ons om uit te kom by 'n lewe van gee. En meestal word gee net 'n spontane ding wanneer ek kan. Wanneer ek so voel, of soos mense sal sê, gelei voel. En dit word nie 'n ding wat ons beplan nie. En vriende, jy kan nou gaan kyk, gaan lees weer die skrifgedeeltes. Ek wil jou vra om dit te doen. Gaan lees weer en kyk na die beplanning wat hier ingegaan het. Sonder beplanning bly gee baie keer 'n goeie intensie, iets wat ons af en toe doen. Maar ons lewens word nie 'n vennootskap met die Heilige Gees wat ons finansies betref nie, want ons beplan nie 'n lewe van gee nie. En ek wil jou hiervoor uitnooi vandag om hieroor te gaan dink. Wanneer liefde werk in ons finansies, is dit om nie net 'n intensie te hê van ek wil iemand wees wat gee nie, maar om volsirkel te gaan, soos Paulus hier die Korintiërs gemeente aanmoedig. En die enigste manier wat jy volsirkel gaan, die enigste manier wat jy nie net by goeie intensies bly nie, maar wat dit oorgaan na 'n leefstyl, na 'n manier van lewe, die enigste manier wat jy gaan oorgaan, is jy gaan moet beplan daarvoor. Jy gaan moet 'n plan hê daarvoor en jy gaan daai plan moet uitvoer. Jy kan na enige finansiële adviseur toe gaan en ek weet daar's baie opinies oor beleggings, daar's baie opinies as dit kom by finansies. Maar wat alle finansiële adviseurs vir jou sal sê, if you fail to plan, you plan to fail. En dan is dit vir my baie interessant. In die Ou Testament al het God sy volk beveel om te beplan, om te dink oor hulle finansiële lewens. Daar was duidelike opdragte, maar die opdragte was persentasie. Nou die oomblik wat jy van persentasie praat, moet jy kyk na wat jy inkry. Jy moet daaroor dink. Dan moet jy beplan, want hoe werk jy 'n ding uit, 'n persentasie, as jy dit nie uitwerk nie? Jy moet daaroor dink. Dit is 10% van dit. Dis 'n beplanning. In die Ou Testament al het God hierdie opdrag gegee, baie interessant. Die opdrag wat hy vir sy volk gegee het, was om eerste te gee 10%, dan 10% te spaar en dan van 80% te lewe. En hier is wat ek jou wil uitnooi vandag. Die beginsel van beplan om eerste te gee. Dis wat ons ook al hier sien, hè, op die eerste dag van die week. Sit op sy. Ja, maar dit kan miskien die week gebeur of dit kan gebeur of ek weet daai ding gaan gebeur en dit moet ek koop. Eerste. Beplan eerste die gee. Natuurlik, Paulus skryf dit ook hier, volgens wat jy het, nie volgens wat jy nie het nie. Praat nie nou van om skuld te gaan maak om eerste te gee nie. Dit sal dom wees. Praat van beplan wat jy het en beplan eers te gee. Hoekom is dit so belangrik? Ons het verlede week hieroor gesels. As Jesus praat oor die skat in die hart, dan sê hy, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, die missie van God waarin ons nou in 'n vennootskap staan. Ek wil, kan jy 'n bietjie hier aan dink? Vriende, dink gou 'n bietjie hier aan. God het gekies om die werk van sy kerk te befonds op een manier. Ek bedoel, God, hy besit alles. Alles is syne. God het gekies om die werk van sy kerk, sy koinonia, sy vennootskap op een manier te befonds. En dis deur mense wat gee. Dis hoekom ons vandag hier is, as 'n Doxa Deo tuinroete. Dis hoekom die kerk van Jesus vandag reg oor die wêreld gemeentes plant en mense lei, dit word alles befonds op een manier. Dis deur mense wat gee. God het gekies om ons sy vennote te maak, ook in ons finansies vir sy werk. En Jesus sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En dis wat ek jou wil uitnooi. Ek wil jou uitnooi tot 'n beplanning en 'n uitvoering waar jy eerste beplan om te gee en dan eerste gee. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. As ek kyk na die bietjie ondervinding wat ek het met mense en begrotings, dan lyk dit vir my begrotings loop gewoonlik anderste om. Gewoonlik eers die skuld, en dis goed om jou skuld te probeer afwerk, maar gewoonlik eers die skuld en spandeer, miskien spaar en dan, as daar iets oor is, gee. En ek wil jou net uitnooi om te hoor, wat is eerste? Is eerste ek, want dis hoekom ek baie keer skuld gemaak het, ek of my gesin. Eerste ek, dis hoekom ek spandeer, of my gesin. Eerste ek, my gesin, dis hoekom ek spaar. Laaste ander. En daai tipe beplanning en daai tipe finansiële lewe is mos nou natuurlik presies die teenoorgestelde as soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. En daarom wil ek jou uitnooi. Ek wil jou uitnooi om hieroor te besin. Hoe lyk jou finansiële plan? En in ons kampusse bied ons nou kursusse aan vir mense om te help om 'n finansiële plan te lê. Wat is die detail? Wat is die detail van jou finansiële plan? En wat prioritiseer jy in jou finansies? Dit gaan nie van self gebeur nie. 'n Plan en die uitvoering van 'n plan gaan nie van self gebeur nie. Dit gaan moet intentioneel beplan word en dan gaan daai beplanning intentioneel uitgevoer moet word. Anders bly ons by goeie intensies, en dis waaroor hierdie gedeelte in hoofstuk 8 gaan wat ons gelees het. Daar's 'n bereidwilligheid. Daar's 'n gewilligheid in jou om iemand te wees wat finansiëel deel is van die vennootskap van God se koninkryk. Deelneem, jy's klaar deel. Deelneem aan die vennootskap. Daai lewe leer lewe. Daar's klaar die gewilligheid. God het dit 10 teen 1 klaar in jou gewerk. Maar hoe gaan daai intensie nou 'n manier van lewe word? Jy gaan dit moet beplan. En dan gaan jy jou plan moet bestuur. En ek wil uitnooi, vriende, een van die vrug van die Gees, die liefdevrug van die Gees, een van die aspekte van daai vrug is selfbeheersing. As dinge van self gebeur het, sou ons nie selfbeheersing nodig gehad het nie. Dit gaan dissipline vat. Maar dis die punt. Hierdie hele uitnodiging is 'n vennootskap van die Gees. Bid daaroor. Vra dat die Heilige Gees, wat klaar die goeie wil in jou gesit het, jou nou help om hierdie wil te begin uitvoer. Vra dat hy jou help om hieroor te dink en dan gaan sit jy en beplan. En as jy dit saam met jou gesin kan doen, nog beter, gaan sit en beplan hoe jy, wat jou finansies betref, God se koninkryk eerste kan sit. Bid daaroor. Dis 'n vennootskap met die Gees. Is dit nie eintlik, joh, baie sleg dat meeste van ons begin bid oor ons finansies as daar moeilikheid is? Baie baie van ons, wanneer die pop oor die fan stryk, dan roep ons die Here aan en dan soek ons sy vennootskap. En ek sê nie dis verkeerd nie. Maar ek dink nie dis hoe om 'n vennootskap behoort te werk nie. Die Heilige Gees het jou deel gemaak. God het jou gekies om saam met jou te werk vir sy koninkryk. Jy's deel van die gemeente. Die gemeente deur wie God hierdie wêreld wil vul met sy heerlikheid. En deel van daai vennootskap is ook ons finansies. Vra die Heilige Gees om jou te lei. Bid daaroor. En ek weet, vir party van ons is daar eintlik 'n onregverdige voordeel. Party van ons het so groot geword. Hoe het iemand gesê, waardes word nie geleer nie, dit smeer af. Dis hoe dit vir my was. Ek het nie geleer omdat iemand vir my gesê het jy moet nie. Ek het dit gesien by my ouers. Eerste die koninkryk van God. Hoe? Persentasie. Ons het geglo ons gee tiende van ons inkomste. Gee ons eerste. En daai manier van lewe het ek net mee aangegaan, want dit is vir my hoe die lewe is saam met die Here. Ek besef, vir baie van ons is dit nie so nie. En dan het jy nou 'n geleentheid om 'n eerste tree te gee. Hoe lyk daai eerste tree? Ek wil jou uitnooi om hieroor te dink. Die liefde van God is nou ook die gemeenskap van die Heilige Gees. En jy kan nou ook, soos Paulus vir die Korintiërs gemeente sê, oorvloedig word in hierdie genadewerk. Want jy gesien wat sê Paulus daar? Sorg daarvoor. Julle moet sorg daarvoor. Ek en jy moet sorg hiervoor. Ons moet die verantwoordelikheid opneem. Ons is in hierdie vennootskap van die Heilige Gees. En verantwoordbaarheid en help baie keer in verantwoordelikheid. As jy saam met jou gesin kan sit, hê die gesprek. Hoe kan ons 'n eerste tree gee? En beplan dan daarvoor. Wat kan ons eers gee? En ek wil jou uitnooi om te dink aan persentasie. Besluit op 'n persentasie wat jy kan gee eerste om deel te neem aan die koninkryk van God. En begin dit dan uitvoer. Ek wil jou uitnooi, as jy dit nog nie doen nie, doen dit vir 2 maande lank. Baie belangrik. Terwyl ons nou gesels en terwyl jy dit doen elke maand, as jy nou moet die persentasie gee, kyk wat is in jou hart. Miskien is daar vrese. Dit is een van die dinge van geld, vriende. Geld wil vir ons waarborge gee wat eintlik net God kan gee. Waarborge van sekuriteit, van ware geluk, waarborge van die toekoms. Ons vertroue is nie in geld nie, maar partykeer wanneer ons begin gee, wanneer ons besluite neem oor gee en dit dan begin uitvoer, dan kom ons agter wat in ons harte is. En onthou, God is getrou. Hy skryf ons nie af nie. Hy het ons ingeskryf en hy wil ons harte al hoe meer in die hande kry en vorm na sy hart. Vriende, kom ek sê dit sommer nou net weer reguit. Ons het dit laasweek ook gesê. Jy het nodig om beplant te gee. Jy het nodig om 'n lewe van gee te kweek, te kultiveer en te groei daarin. Jy het dit nodig, want wanneer jy eerste gee, raak jou hart al hoe meer vry van die versoekinge van hierdie wêreld wat vir jou wil sê, "O, oh, bietjie meer van dit, bietjie meer van dit." Jy weet mos, as dit kom by ons harte, is dit net soos ons ma. Hoe meer ons ons harte voed met 'n sekuriteit in besittings, in wat ek het, hoe meer ek my hart daarmee voed, hoe meer gaan my hart 'n aptyt vir dit ontwikkel. Maar hoe meer ek eerste gee, hoe meer word my hart vry dat my lewe nie gedefinieer word. My beheerkamer hier binne word nie gekontrol deur eksterne dinge, deur die besittings en die rykdom van die wêreld nie. Ek en jy het nodig. En God het vir ons gekies en ons deel gemaak van hierdie vennootskap. Ek wil jou vra, omtrent tussen 20 en 30% van ons kampusse is mense wat reeds gereeld gee. Ek wil jou vra, jy wat reeds gee, wil jy nie saam met ons bid vir ons ander vennote nie? Dat die Here in hulle harte sal werk en dat die Heilige Gees hulle in staat sal stel om 'n finansiële plan op te trek en dit te bestuur dat die koninkryk eerste gestel word. En natuurlik is daar van ons vennote wat nou in 'n situasie is waar hulle nie kan persentasie gee nie. Waar hulle finansiële situasie net so is, en baie van ons weet hoe dit is. Kom ons bid ook dat God wat ryk is om te voorsien, hy wat saad gee, hy wat brood gee, hy wat oorvloedig gee sodat ons ook kan hê om volop te gee, dat God in ons vennote se lewens sal werk. In op watter maniere ook al. Maar dat terwyl hulle in daai situasie is, dat hulle al klaar die besluit sal neem. Sodra ek kan begin, gaan dit my manier wees. Ek gaan die koninkryk eerste stel. Vriende, miskien het jy dit ook al agtergekom, in Doxa Deo is ons ook nogal sensitief as dit kom by geld, en dit net vanweë die konteks. Geld is baie keer so misbruik deur mense wat die evangelie verkondig het om hulle self te verryk. Ons het een keer 'n jaar 'n finansiële reeks. Dis nou. Dan het ons twee keer 'n jaar terugvoersessies vir ons vennote oor ons finansiële situasie. Ons praat nie baie oor geld nie. Iemand sê in die week, "Ja, maar julle het seker genoeg, want julle praat nie baie oor geld nie." Maar hier is die punt. Ons praat nie baie oor geld nie, want ons wil nie hê mense moet gee uit emosionele opsweep in die oomblik nie. Ons wil hê mense moet ontdek hierdie lewe van vennootskap met die Here, ook in ons finansies. Ons wil hê mense moet ontdek dat God nie iets van ons wil hê nie. Ons wil hê mense moet ontdek die genade van God wat aan die werk is saam met ons en dat selfs ons finansies deel kan neem aan die vestiging van sy koninkryk. En natuurlik in ons as 'n Doxa Deo konteks, ons bedien ryk mense en arm mense. Baie van ons mense is gewoond aan sekere standaarde as dit kom by geboue, as dit kom by belewenisse, as dit kom by die omgewings waar ons saamkom. Baie van ons mense wil nie onder 'n boom by mekaar kom nie. Baie mense in ons omgewing wat ons wil bereik met die evangelie, gaan ons nie op 'n ander manier bereik nie. En daarom wil ek jou uitnooi, elke keer as ons in ons familie praat van 'n gemeenteplanting, elke keer as ons praat van betrokkenheid in ons omgewing, dis die motief. Ons geen ander motief as die evangelie wat nog mense wil trek in 'n vennootskap in, sodat hierdie wêreld kan weet Jesus is die Here. God is getrou, deur wie ons geroep is tot die gemeenskap, die koinonia, die partnership van Christus, die gesalfde koning. Ek wil saam met jou bid en ek wil saam met jou die Here vertrou. As jy nog nie iemand is wat presentasie gee as 'n manier van lewe geleer het nie, wil ek saam met jou bid hieroor. Dit is net een manier wat jy dit leer. Dis soos bid. Mens leer bid deur te bid. Jy leer gee deur te gee. Ek wil saam met jou bid. Hemelse Vader, dankie. Dankie vir die voorreg wat ons het om in elke faset van ons lewens geroep te wees tot 'n vennootskap met U, met Christus die Koning. Vennootskap van die Heilige Gees. En dankie, Here, dat in ons wêreld waar geld so groot rol speel, dankie dat ons net weer ons harte vir U kan gee. Soos daai gemeentes in Macedonië. Hulle het eers hulle self aan die Here gegee. En Here, help ons om sensitief te wees vir wat in ons harte aan die gang is. Dankie, Here, vir mense wat al ontdek het. En dankie vir U seën wat ons in staat stel. Dis net U genade om te kan gee, om gereeld om so 'n lewe te kan lewe. En ons wil vandag bid vir vennote wat nog nie daai lewe ontdek het en leer lewe het. Ons bid, Heilige Gees, dat U wat die intensie klaar daar gesit het, die wil, dat U sal help om dit te voltooi. Ons bid dat U mense energie sal gee, wysheid sal gee om te gaan sit, om planne te maak. Mense sal help om miskien die moeilike gesprekke te hê. Miskien gaan dit 'n tyd vat om in 'n finansiële situasie in te leef waar hulle gewers kan wees. Maar ons kom bid vir mekaar vir dit, Here. Ons kom bid, Here, dat U hierdie manier van lewe sal groei in ons as 'n familie, sodat ons vrygewigheid 'n refleksie van U karakter kan wees. En ons sê vir U dankie vir hierdie voorreg dat ons selfs deur ons finansies kan deelneem aan die koninkryk van God en sy geregtigheid. Seën ons, lei ons en in dit alles, Here, word U verheerlik. Amen. Dankie, vriende, dit was so lekker om saam met jou te kuier en ek kuier weer saam met jou volgende week wanneer ons hierdie reeks afsluit.